Kijk, als jij niet nou al gewoond is om je handen te was nie, dan doen je hierdie lockdown verkeerd. Elke lieve plek en elke lieve winkel waar je instapt, is het net handen was en dan spijt vir jou, maar jy is naderhand moeg vir die goed. En aan van die goed reik ook die lekker nie, en van die goed so taai en man, ek dink jy verstaan wat ek voel. Nou, vanoggend wil ek hê, ons moet kyk, wat sê die Bybel vir ons oor handen was. En ek wil ons stilstaan en hopelik aan die einde van vanoggend, kyk ons anderster na hierdie spuitkannetjies en goeders wat by elke deur is. En kyk ons anderster oor hoe ons hande was en hoekom ons hande was. So voor ons begin, kom ons raak rustig en vra ons vir ons vir die Here om vanoggend saam met ons te wees, hier waar ons in jou sitkamer, waar jy ook al is, vanoggend by mekaar is. Kom ons sluit ons oor. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend in u huis by mekaar te kom. Dankie dat ons weet dat, al is ons nie by mekaar nie, dat u steeds by ons is. Here, u sê daar waar twee of meer van ons vergader, daar is u self teenwoordig. En dit is my gebed dat ons vanoggend u teenwoordigheid in hierdie belewenis sal ervaar. Here, ek bid ook dat ons nie net u teenwoordigheid sal ervaar nie, maar dat u ons vanoggend sal kom bemoedig, dat u vir ons hoop in ons harte sal kom plaas en dat u vir ons sin sal gee om elke dag in die oë te kan kyk. Dankie dat ons weet dat u ons oneindig lief het en dat u bystand en u liefde aan ons beloof. En daarom kan ons vanoggend weet, u het vir ons ontsettend lief. Amen. Oral in die Bybel kry ons gedeeltes waar mense hulle hande was. En ek wil ons met vanoggend stilstaan by 'n paar teksgedeeltes en kyk na 'n paar redes hoekom die mense in die ou tyd, die Israeliete, hulle hande moes was en wat dit beteken het. Nou die eerste een is vir ons baie ooglopend, is half die algemeenste rede hoekom ons hande was. Is higiëne. Is om skoon te wees. Die president is elke nou en dan op die televisie en hy sê onthou was die hande en ek weet as jy al ooit uit was, jy weet jy moet jou hande was. Want het maak die skelms, nie skelms, die virusse dood, né? Higiëne was vir die Israeliete ook 'n rede hoekom hulle hande gewas het. In Levitikus kry ons 'n klomp teksverse wat praat oor hoekom mense goeie higiëne moet hê.
Waar Jesus sê, jy moet jou hande was, as jy aan iemand of iets gevat het, wat nie gezond is nie. En die Here sê ook, as jy aan iets gevat het, moet jy jouself isoleer. Jy moet een kant toe gaan. In Levitikus 15, in vers 11 en vers 13, sê dit so mooi, sê jy moet jou hande was, en as jy voel, jy het een ding hier so, wat nie rein is nie, wat nie skoon is nie, moet jy jouself verwyder van die mense af, want ons 'n kans dat jy hulle kan aansteek. As ons nog in Levitikus lees, en sê die Here ook, as jy nou klaar jou hande gewas het, en jy het geïsoleer, jou self-isolatie gedoen, en jy wil terugkom, dan moet jy jouself bad onder lopende water. En nou, in die 1800 het sy dokters altyd hulle hande gewas, sommer in 'n wasbak. Maar die groot ding was, dat hulle nie besef het, dat die kieme bly alles achter in daardie staande water nie. Die Here sê hierso vir die Israeliete, eerste ding, hulle moet julle hande was, om skoon te bly. Fisies, hygiënies, skoon te bly. En dit sê vir my een ding, sê vir die Here is besorg oor ons gezondheid, en, die tweede ding wat het vir my sê is, dat die Here meer weet as wat ons weet, en dat hy baie die reels vir die Israeliete in Levitikus gee, die reels vir hulle gee, omdat hy vir hulle wil sorg. En hoe wonderlik is dat hy nie meer geweet het as wat die dokters en die wetenskaplikes vir eeuwe lang geweet het nie. Dat God vir hulle precies sê hoe om met siektes en virusse en aansteeklike goed te werk in Levitikus 1000 jare voor het. Nou die Here sê hierso vir hulle moet hulle hande skoon hou om mekaar te beskerm. En ek dink, dis maar, hoekom ons ook ons hande in hierdie lockdown, in hierdie COVID-19 tyd was. Ons beskerm ander mense deur ons self hygiënies te hou, deur ons self skoon te hou. Dit is nie wonderlik dat die Here wat ons oppas, hierdie goeters al jare en jare terug geweet het nie. Nog voor die wetenskap, nog voor die president, het die Here al vir ons gesê, was ons hande, want dit hou ons skoon. Sien, dis nie die enigste ding, of die enigste rede, hoekom ons hande gewas het, hoekom die ou mense hulle hande gewas het, in die Bybel nie. Die tweede voorbeeld van hande was, is nie so prakties soos die eerste ene van hygiëne nie. Die tweede rede, hoekom ons hande moes was, en hoekom mense hande gewas het, in die Bybelse tyd, was om afstand te wys. Terwijl ek distansieer my van hierdie. En in Matteus 27 vers 24 kry ons hierdie mooi beeld wat ons allemaal ken, waar Pontius Pilatus, waar Jesus voor hom moet staan, en hy weet, hy moet 'n onskuldige man ter dood veroordeel, sê hy, ek was my hande in onskuld, en hy laat die bak water uitbring, en hy doen dit, en hy sê, dis nie my skuld, hierdie bloed, ouse bloed, is nie op my hande nie, dis op julle hande. David ook, in Psalm 26, praat hy ook symbolies en sê, Here, ek was my hande, ek skei my van hierdie mense, ek was my hande en ek maak afstand tussen my en hierdie mense, want ek en hulle stem nie ooreen nie. David sê dit so mooi en hy sê, hierdie mense wat onreg doen, hierdie mense wat so boos is, ek wil niks met hulle te doen hê nie. Hy sê, wie kan na die Here se altaar toe kom? Wie kan rein genoeg wees? Wie kan skoon genoeg wees om na hom te kom? En David sê, as ek by die Here wil uitkom, moet ek my distansieer van 'n paar goeders. Moet ek fisies my hande skoon hou, nie net van kieme nie, maar van die verkeerde invloede. Verkeerde vriende en verkeerde denke en verkeerde goeders. Nou, dit kan maklik vir ons uitgebeeld word in hierdie storie wat vertel word. In Londen was daar altyd mense wat op fietse rondgery het en pakkies afgelewer het. En hierdie laaties het op hierdie fietse het altyd gevlei so ver as wat hulle gaan. En jy kon hulle in die straat hoor daardie tyd terwyl hulle so rondry. Maar op 'n stadium kom hulle agter, maar al hierdie ouens vlei verskriklik vals. Nou, hoekom? Hoe kan dit wees dat almal vals is? Hulle het toe agtergekom dat die klok wat lei, die Westminsterse klok, vals is. Dat die klok gelei het, en omdat hulle so gewoond was aan die vals klok, het almal nader aan begin vals fluit terwyl hulle fiets gery het. En dis hoekom hulle almal vals gefluit het. Ons word so maklik beïnvloed deur iets wat ver van ons af staan, wat ons dink ver van ons af staan. Ons vriende, die goed waarmee ons onsself besig hou, dit wat ons lees, dit wat ons kyk, dit wat ons oor opinies lewe, dit wat ons aan dink, dit vorm ons almal op 'n manier. En ons moet leer om ons hande te was en onsself te distansieer van die goed wat nie goed is vir ons nie. Van die goed wat die Here nie in ons lewe wil hê nie.
In hierdie lockdown tyd geef ons 'n baie goeie geleentheid om erns te maak met wat moet ek uit my lewe uit was? Waarvan moet ek myself distansieer? Ons het tyd om introspeksie te doen en vir onsself te vra wat is goed? Wat se goed het 'n goeie invloed op my? Of wat se goed moet ek myself van distansieer? Wat se mense, wat se plekke, wat se gedagtes? Die derde geleentheid of rede hoekom mense in die Ou Testament hulle hande gewas het in die Bybelse tyd was heiligmaking. Die proses om heilig te word, die proses om meer en meer soos God te word. In Eksodus 30 kry ons dit al reeds in Eksodus 30 vers 18 tot 20 waar vir Moses gesê word hy moet 'n brons wasbak tussen die tabernakel en die altaar sit. Want die priesters moes voor hulle in die tabernakel ingaan het of voor hulle in die altaar gegaan het, hulle self reinig, hulle voete en hulle hande en alles was. En dit was vir hulle, die priesters, 'n simboliese reg maak om in die teenwoordigheid van die Here te kom. Hy sê, ek was my af van die skoon goed en ek word skoner, sodat ek by die Here kan uitkom. Hierdie was simbolies dat jy jouself reg maak om in die teenwoordigheid van God te wees. En om in die teenwoordigheid van God te wees, het hulle geglo jy moet heilig wees. Jy moet wees soos wat God is. Ten hierdie bronsbak, as hulle gewas het, het simbolies vir hulle gesê, ek maak reg om meer soos die Here te wees, sodat ek fisies nader aan hom kan kom. En vir ons beteken dit nog dieselfde. Jakobus sê dit so mooi ook in Jakobus, waar hy sê, was jou hande en maak skoon jou hart. Selfde gedagte. Hy sê, word heilig. Maak seker jy is net buite skoon gewas nie, maar ook binne. Dat jy reg is om na die Here toe te gaan, dat jou hart op die regte plek is om hom te ontmoet. Dat jy oop is en nie jouself wil verdedig oor al die vuil goed in jou lewe nie, maar dat jy skoon is dat jy na die Here kan luister. En wat 'n wonderlike geleentheid is dit nie vir ons ook nie. Om elke keer as jy met so 'n botteltjie gespuit te word of jou hande moet was, dat jy kan herinner word aan hierdie drie goeders. Die eerste ene is die higiëne. Maar nie net dit nie, dat God meer weet en alles weet en daarom kan ons veilig wees by hom. Want hy sê vir ons wat ons moet doen om onsself veilig te hou. Nie net fisies soos in Levitikus nie, maar hy die kennis om vir ons te lei in alles in ons lewe. Die tweede rede is ook so wonderlik. Want ons sê ons was ons hande in onskuld en ons distansieer ons van die goed wat nie vir God belangrik is nie en wat ook nie vir ons moet belangrik wees nie. En nie aan die laaste ding as jy sien 'n spuitbotteltjie of jou hande was, dat jy sal herinner word dat ons skoner nie net aan die buitekant moet word nie, maar ook aan die binnekant. Dat daar 'n proses in ons binneste aan die gang moet wees om skoon te word, om heilig te word, om meer soos Jesus te word. Hierdie tyd wat ons het in lockdown is nie aangenaam nie. Dis nie lekker nie. Dalk geniet jy dit om by die huis te wees, maar as ek sien hoe die mense so in die straat rond beweeg, en hoe almal net 'n verskoning soek om uit te kom, dan kan ek sê, die ding vat 'n tol op ons. Emosioneel, psigies, finansieel en geestelik. Mag ons herinner word, elke keer as ons hande was, dat ons dit nie net aan ons buiteste moet doen nie, maar ook in ons binneste. Mag ons met die belofte leef, dat die Here presies weet wat vir jou nodig is. Dat hy meer kennis het as die wetenskaplikes of die dokters, en dat hy vir jou kan lei om die regte dinge te doen. Mag jy die teenwoordigheid van die Here ervaar daar waar jy moet afstand doen van goed en ook sy hulp en krag om dit te kan doen. En mag jy laastens elke keer as jy in jou hande kyk en sien hoe skoon hulle is, herinner word dat ons harte ook so moet wees. Dat ons harte ook so 'n bietjie 'n spuitjie nodig het. Gaan hierdie week in en was jou hande. Nie net vir higiëne nie, maar vir al die redes. Amen. Neem my lewe, laat dit hier. U gewy
wees meer en meer. Laat my hart gedurig juig en van dankbaarheid getuig. Neem my hande, maak ons sterk, diensbaar in die goeie werk. Neem my voete, skoei al hier met bereidheid tot u eer. Neem my stem en laat my sing, aan u Heere houde bring. Laat my mond die boodskap dra, hul sal vind wat na u vra. My gold and silver year, niks nou maak my eie meer. Al my kennis en verstand, stel ek in die Vader hand. Maak my hart vir u tot troon, deur die Geest wat in my woord.